Ik hoop dit gaan nog great met julle. Vandaag is die laatste sessie wat ons gaan praat oor wat is regtig belangrijk. En as enige een van die vorige sessies gemis het, asseblief gaan kyk op Reddit se Instagram, YouTube of op Facebook. Dit is daar oral beskikbaar. En voordat ons begin, gee dalk eers jouself 'n high five. Net omdat jy die afgelope 6 weke bietjie saam met ons gejourney het. Of dalk net omdat jy die tyd uitgekoop het om vanaand by ons in te skakel. En as jy dit klaar gedoen het, wil ek jou vra om Maar hoekom doen jy wat jy doen? Wat is jou motivation? Hoekom is jy hier? Hoekom het jy die tyd gevat om vandag hierdie video te kyk? Hoekom, as dit nie vir lockdown was nie, sê dalk vandag by die kerk gewees het? En dalk vra jy my, is maar hoekom vra ek jou hierdie goed? En die rede is, hoekom jy iets doen, wys waarin jy jou hoop sit, of dalk waarvoor jy bang is. Spreuke praat baie mooi van die impak wat ons hoop of motives op ons as 'n persoon het.
Dis in hoofstuk 13 vers 12 wat sê, "Hope deferred makes the heart sick, but desire fulfilled is a tree of life." En ons baie goed wat ons baie keer ons hoop insit, maar dit kan oor die algemeen in drie main groepe ingedeel word. En die eerste is ons ego. Dit sê, as ek iets doen, dan gaan mense na my kyk, mense gaan my raak sien, en dit gaan my laat goed lyk. Die tweede groep is die ekonomie. En dit sê vir ons, ek gaan staf kry, en dit gaan my waarde bepaal. Vir baie mense is dit wat se werk hulle doen. En ek discourage glad nie harde werk nie, maar dit bepaal nie enige persoon se waarde baseer op dit wat hulle doen, of dit wat hulle verdien nie. Die laaste groep is vrees. Want dit sê dat ons bang is, dat ons nie goed genoeg is nie. En oor dit moet ek en jy meer perform, en ons moet meer doen, sodat dit wat na my kant toe kom, sodat ek dit kan verdien. En partykeer dryf vrees ons, want ons wil net nie in die moeilikheid kom nie. Ek weet, toe ek op skool was daar 'n hele paar gevalle gewees, wat ek op die laaste dag 'n taak doen, want ek wil net hierdie volgende dag in die moeilikheid kom nie, en dan het ek die hele aand nie geslaap as gevolg van dit nie. Maar my vraag is enige een van hierdie motiewe, is dit vir ons so standvastig, dat dit die tree of life kan wees, wat in Spreuke van gepraat word? Want as ons na ons ego gaan kyk, wat gebeur as jy per ongeluk iets embarrassing doen, en mense sien het raak, en ewe skielik draai dit, wat jou gedryf het, en iets wat jy laat skaam kry, of vernederig laat voel. Die ekonomie, met vandag wat om ons aangaan in die wêreld, mense verloor hulle werk, daar is mense wat besig is om siek te word. En nou, is die stap wat ons so belangrik gemaak het, vir baie mense moontlik net nie meer daar nie. En die laaste punt, vrees. Wat as jy so hard gewerk het, om hierdie jaar eerste span te speel? En nou, heel moontlik, is sport vir die res van die jaar heeltemal weg vir almal van ons. Jy sien hierdie drie groepe, iewers faal elkeen van hulle ons. Dit gaan eventueel gebeur. En soos wat Spreuke sê, daai hoop wat faal, dit kan jou hart begin siek maak. Nou vra hulle my dalk weer, maar wat moet ons motive dan in die lewe wees? In Hebreërs 6 geef ons eintlik so mooi antwoord op hierdie vraag. En dit sê, "We have this as a sure and steadfast anchor of the soul, a hope that enters into the inner place behind the curtain, where Jesus has gone as a forerunner on our behalf." En dit sê vir ons, dat ons met sekerheid kan weet, dat Jesus al klaar voor ons uitgaan. Of het nou by werk is, of het by school, sport, vriend of by familie is, Jesus is klaar daar, ongeacht van die uitslaa of die situasie, hy is saam met ons daar. Die gedeelte in Hebreërs sê vir ons dat dit 'n sure en steadfast anker vir ons siel is. En dat ons nie hoef te twyfel oor dit nie. Jesus gaan ons nie faal nie, hy het nog nooit nie en hy sal ook nooit nie. Hy is altyd daar, by ons, in elke situasie, goed of sleg. Vandag kan ons bietjie kyk na ons eie lewens en vir onsself vra, maar hoekom doen ons wat ons doen? Is my motiewe vandag in iets wat my dalk gaan faal, soos my ego of staf of vrees? Of gaan ons die keuse maak om ons motives en fokus op die feit te sit dat ongeag wat die situasie is, Jesus saam met ons daar is en saam met ons deur dit gaan gaan? Hemelvader, dankie dat ons as 'n groep kan weet Heer, is ons nooit faal nie. Heer, ongeag van hoe donker of hoe moeilike situasie dalk in ons lewens op hierdie stadium lyk, Heer, dat ons kan weet dat U daar is, Heer. U is by ons en U gaan saam met ons deur dit. Heer, ek wil bid vir elke persoon wat hierdie video kyk vanaand, Heer, dat hulle net in die volgende paar weke, dat hulle so 'n sterk fokus net op U sal sien, Heer, dat alles in hulle lewe net na U toe sal pointeer. Jesus, dankie vir U liefde. En dankie dat ons kan weet, daar is niks wat ons kan doen om dit meer of minder te verdien nie. Dankie dat ons kan weet, ons is U kinders. In Jesus naam. Amen.